Geliefde gemeente, ek hoop dit gaan met julle elkeen goed in hierdie 14de week van die nasionale staat van inperking. Julle kan net kennis neem dat in week 13 was daar nie 'n herderlike brief nie. By die opskrif verstaan ons vanaand stil nog 'n stukkie pitkos vanuit die studeerkamertafel. Waarom is ons gereformeerd? Geliefdes, die begrip gereformeerd beteken in doodeenvoudige Afrikaans om terug te vorm na die oorspronklike, bedoelende hervorm, terug na die oorspronklike vorm of reformeer. Dit is wat hierdie woord beteken. Dis 'n woord wat ontstaan het vanuit die kerklike beweging van die Rooms-Katolieke Kerk in die 14de tot en met die 16de eeu. Bedoelende dat die woord van die Here sentraal staan. Ons as gereformeerdes, ook in die gereformeerde kerk, bely die 5 beginsels van die reformatie. En ek hou dit aan julle voor. Die eerste beginsel is sola scriptura, alleen die woord van God, of alleen die skrif. God openbaar hom in die skrif, deur sy woord. Ook openbaar aan ons alles wat ons nodig het vir ons verlossing. Daar is geen openbaring of geen woord van enige mens, of selfs 'n engel uit die hemel, wat iets kan byvoeg by die woord van God nie. Dit bely ons in NGB artikel 1 tot en met hoofstuk 7. Die tweede beginsel is die beginsel sola Christu, bedoelende alleen Christus. Die enigste weg tot verlossing is deur die kruisdood en die opstanding van Jesus Christus. Geen daad of geen optrede van enige mens kan enige bydra tot sy verlossing maak nie. Dit is wat die woorde beteken, sola Christus, bedoelende alleen deur Christus. Die derde beginsel is die beginsel sola fide, alleen deur die geloof. God skenk aan die mens deur sy gees en woord die ware geloof, bedoelende dat ons hom kan ken en dat ons op hom kan vertrou, en deur hierdie geloof alleen word die mens gered. Dis die derde beginsel van die reformatie. Die vierde beginsel is die woorde sola gratia, wat beteken in Afrikaans alleen deur Gods genade. Bedoelende, geen daad van geen mens verdien enige guns of gawe van God nie. En beslis nie die verlossing nie. Omdat God die mens liefhet, begenadig hy sy kinders en word hulle verlos deur God se genade. En dis wat die woorde beteken, sola gratia, alleen deur God se genade. Die 5de beginsel is die woorde soli deo gloria, wat ons elkeen baie goed ken. In Afrikaans alleen die eer van God. Hierin vind ons die doel van die mens op aarde. Die mens se doel op aarde is om te leef tot eer van die volkome en die volmaakte God. Alles wat die mens dink, alles wat die mens doen en alles wat die mens sê, moet dus tot eer en tot heerlikheid van God uitbasyn. En nou vra ons die vraag, hier op bladsy 1 aan die onderkant, wat is die gereformeerde belydenis? Die woord gereformeerd kry sy gestalte in die belydenis van die kerk, bedoelende dit is die eksegese of uitlegkunde van die dogma van die kerk. Die woord dogma kom van die Griekse woord doukein, wat beteken dit wat vasstaan. Die woord doukein. Dis 'n waarheid wat vasstaan as leerstuk vir die kerk van Christus, ontleen vanuit die Heilige Skrif, geformuleer in die kerklike konfessie of kerklike belydenis. Omdat dit ooreenstem met die skrif, beteken die woord homologia, beteken dit die belydenis van die waarheid, of homologein. Homologein beteken om dieselfde te sê, die belydenis van God se waarheid, of bedoelende dit wat echo, om te echo van dit wat vasstaan, of 'n napraat van die waarheid, of om dieselfde te sê, want dit is wat die woord homologia beteken, om dieselfde te sê as wat die woord van God sê. Die volgende vraag op bladsy 1, waaroor handel, en nou gaan ons by hierdie 3 belydenisskrifte stil staan, waaroor handel die Nederlandse geloofsbelydenis? In kort, die inhoud van hierdie belydenisskrifte bestaan uit 37 artikels en handel oor God, handel oor die mens, die middelaar, sy verlossing, die kerk, die sakramente, die ampt van die owerheid, en dan in artikel 37
die laaste oordeel. Dit belei ons as gereformeerdes in hierdie Nederlandse geloofsbelijdenis. Nou die laaste opskrif hier aan die einde van bladsy 1, waaroor handel die Heidelbergse Katekismus? En dit sien ons op bladsy 2. Die Heidelbergse Katekismus bestaan uit 52 sondagsafdelings wat handel oor die mens in sy ellende, die mens in sy verlossing, as ook die mens in sy dankbaarheid. En dit vat ons alles saam in die woord, dit is 'n troostboek. En dit belei ons as gereformeerdes. Die derde vraag, met ons derde belydenis, waaroor handel die Dordtse leerreëls? Dit is opgestel teen die remonstrante. Wie was die remonstrante? Die remonstrante het die goddelike uitverkiesingsleer verwerp. Die versoeningsdood van Christus geloon, as ook die noodsaaklikheid van die wedergeboorte. En dit belei ons as gereformeerdes, en julle kan rustig vanaand bietjie deur die Dordtse leerreëls gaan blaai. Nou dat ons weet wat in kort die inhoud van hierdie 3 belydenisskrifte is, wat is die kerkorde? Die kerk word ingerig volgens die Dordtse kerkorde. Die gereformeerde kerkreg, geliefdes, stel dat elke gemeente 'n selfstandige kerk is wat alleen deur Christus as die hoof, onthou ons het nou gesê sola Christu, alleen deur Christus geregeer word deur sy woord en deur sy gees. Die Dordtse kerkorde, en is baie belangrik dat ons dit sal verstaan, die Dordtse kerkorde, geliefdes, is nie 'n kerkwet nie, maar dis 'n kerkorde. En daar is 'n baie groot verskil. 'n Wet is 'n staatsbegrip en dit is afdwingbaar. Maar die kerkorde, geliefdes, is beginsels wat uitvoering gee, skrifbeginsels wat uitvoering gee in die praktyk van kerkwees. En let mooi op, dit is nie maar net bloot 'n riglyn nie. Dit is geanker in die woord van God en ons belydenis. Die kerkorde is 'n praktiese toepassing van ons belydenis. Hoe som ons dit op? Ons som dit op deur hierdie voorbeeld te gebruik, dat Christus dra nie sy gesag oor aan 'n wet of aan 'n iemand nie. Hy regeer self deur sy woord en deur sy gees. En daarom praat ons nie van 'n kerkwet nie, maar juis van 'n kerkorde. As daar vir jou gevra word, waarom is jy lid van die gereformeerde kerk? Is die antwoord, omdat die gereformeerde kerk die enigste kerk is wat nog die suiwere leer verkondig, wat gegiet is in die woord van God, dit bely en dit ook prakties handhaaf. En daarom praat ons as gereformeerdes van skrif, belydenis en kerkorde. Wat moet jy doen dat jou leer en jou lewe een is? Geliefdes, die praktiese beginsel daaraan verbonde is, ontleen ons vanuit die Heilige Skrif, bedoelende, jou leer en jou lewe moet een ding voor die Here wees. Lees gerus vanaand Romeine 12 vers 1 en 2. Die Griekse woord vir verandering is daar die woord in Grieks, die woord metamorfose. Die 53 vertaling sê, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Die 83 vertaling sê, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Daardie woord verander beteken in Grieks metamorfose, wat ons maar ook in Afrikaans oorgeneem het op daardie manier. Nou is die volgende vraag in ons herderlike brief, waarom word daar altyd na ons verwys as doppers? Geliefdes, in die geskiedenisboeke staan dit so opgeteken, dat die woord domper, die domper is vroeër jare gebruik om 'n kers uit te doof. Vir ons jonger kinders, wat nie die woord domper ken nie, dit is so koper stafie, met 'n klein doilie aan die kant van hierdie stafie, of 'n klein hoekie. En dit is gebruik wanneer 'n kers brand om hom dood te maak, dan druk jy hierdie klein hoekie, of koperkoppie, druk jy oor die kers om dit uit te doof. Die woord domper verwys na 'n groep mense wat vasgehou het in die verlede aan die ou leer, die ou sedes en die gewoontes. Hulle karakter is deur hulle godsdiens gevorm. En hieruit sien ons duidelik, geliefdes, dat die woord dopper gryp terug na die verlede en vanuit die kerkgeskiedenis. Solank dit vir 'n dopper
duidelik is dat iets reg is, iets heiligs is en iets goeds is na die woord van God, het hy hom daaraan gehou, daarvoor geveg en daarvoor gebid. En daarom staan die gereformeerde kerk in die algemeen ook bekend as die dopperkerk. Die kerk wat nog die suiwere leer, wat gegiet is in die woord van God, bely en dit ook prakties handhaf. Daarom praat ons skrif, belydenis en kerkorde. Die volgende vraag: hoe weet ons dat ons 'n ware kerk is en nie 'n valse kerk nie? Wat is die kenmerke van die ware kerk? Geliefdes, in NGB artikel 28, en julle kan dit gerustig vanaand by die huis lees, handel dit daaroor dat almal, staan daar, verplig is om hulle by die ware kerk aan te sluit. Dit bely ons. In artikel 29, die artikel net daarna, word gesê dat wat die kenmerke is van hierdie ware en valse kerk. Die kenmerke waarin ons die ware kerk kan uitken, is die volgende. En ek hou dit aan julle voor. Daar staan, wanneer die kerk die evangelie suiwer preek, die sakramente suiwer bedien, soos Christus het ingestel het, en die kerklike tug gebruik om ons sondes te straf. En dan staan daar, as opsomming, kortom, wanneer almal hulle ooreenkomstig die suiwere leer van God gedra, alles wat daarmee in stryd is verwerp, en Jesus Christus as die enigste hoof erken. Dit is die praktyk van daardie 3 beginsels. Hieraan kan ons met sekerheid die ware kerk uitken en niemand het die reg om hom daarvan af te skei nie. Dit bely ons in artikel 29. In kort, 1. Die suiwere bediening van die evangelie. 2. Die suiwere bediening van die sakramente. 3. Die suiwere toepassing van die kerklike tug. Dit is wat ons as bely as gereformeerdes. En juist daarom, geliefdes, is ons gereformeerd. Hieruit is dit duidelik, geen gelowige mag sê, wat besef wat gereformeerd is. Dit maak nie saak in wat se kerk jy is nie, solank jy maar net glo. Geliefdes, dit hoor ons baie. Baie keer dat mense vir jou sê, ag, dit maak nie saak in wat se kerk jy is nie, solank jy net glo. Onthou, geliefdes, jy kan ook verkeerd glo. Nou kom ons by hierdie laaste bladsy. Hierdie afbreek van grense is 'n dreigende gevaar wat gebore word uit 'n gebrekkige kennis van wie en wat kerk is. Ons kan nie wêreld en kerk, geliefdes, op dieselfde bladsy plaas nie. Ons kan net op dieselfde vlak plaas nie. Wat bely ons in NGB artikel 28? Daar staan, elkeen is verplig om hom of haar te voeg by die ware kerk. En daarin sien ons ook hoe belangrik dit is om 'n ware kerkbegrip te hê. Om te besef, wat is kerk? Wat is die ware kerk en wat is die valse kerk? En ons elkeen het 'n geloofsplig, nie net om dit te verstaan nie, maar om dit prakties ook toe te pas in ons elkeen se lewe. Want wat sê die boek Hosea, die profeet in die Ou Testament? Daar staan, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp. En so kom dan die volk wat geen verstand het nie, kom dan tot 'n val. Geliefdes, op 'n praktiese noot om mee af te sluit. En u kan hiervan kennis neem. Die diakonie het op die stadium bykans hulle voorbereidende werk afgehandel en hulle is besig om 'n verslag vir die Corona-kommissie voor te berei. En die inligting word op hierdie stadium verwerk. Ons sal die gemeente op hoogte hou op ons 2 Koinonia WhatsApp groepe oor die vordering daarvan met die oog op die oopmaak van ons kerkdeure. Besef ook dat die kerkraad met die oog op die samewerking met die Corona-kommissie op 'n verantwoordelike, maar tog nugtere wyse te werk gaan om nie net die owerheid aan die een kant te respekteer en te gehoorsaam nie, maar om ook nie ons Christelike plig daarteenoor te versuim nie. Dit is juis wat ons bely in Sondag 39 en Sondag 40 van die Heidelbergse Katekismus, en ek haal dit aan, daar staan, wat eis God in die 5de gebod? Ek moet my vader en my moeder en almal wat oor my gestel is, alle eer en liefde en trou bewys. Aan hulle goeie leer en tug moet ek my met verskuldigde gehoorsaamheid onderwerp, en dan staan daar hierdie woorde, ook moet ek met hulle gebreke geduld hê, omdat God ons deur hulle wil regeer. Sondag 40 sê, wat eis God in die 6de gebod?
Ek mag nie self en ook nie deur iemand anders my naaste onteer, haat, beledig of doodmaak nie. Ek mag dit nie met my gedagtes, woorde of gebare doen nie en nog minder met die daad. Ek moet alle wraaksug laat vaar en dan staan daar hierdie woorde, baie belangrik. Ek mag ook myself nie kwaad aandoen of moetswillig in gevaar begewe nie. Geliefdes, hier lê die beginsel ook hoe die deputate owerheid en as ook ons as kerkraad hierdie saak baie rustig en kalm en nugter en verantwoordelik ook hanteer met die oopmaak van ons kerkdeure. Ongelukkig, vanweë die buitengewone omstandighede van COVID-19, soos die deputate owerheid ook in hulle laaste skrywe ook tereg gesê het, vanweë die getalbeperking op fase 3, sal ons vir 'n wyle met aanlyn dienste of live streaming moet aangaan. Neem kennis dat ons as kerkraad tydens fase 4 en 5 'n ander kerkordelike omstandighede in die oog gestaar het as wat ons nou in fase 3 die geval is. Die deputate owerheid waarby ek self betrokke is op die stadium besig met 'n volgende skrywe om die owerheid ook te versoek om die oppervlakgrootte van ons kerkgeboue in ag te neem en dat die getalbeperking daarvolgens bepaal moet word. Neem ook kennis dat die groot uitdaging wat die kerkraad in die gesig staar voordat die kerkdeure oopgemaak kan word, die regsaanspreeklikheid en die risiko daaraan verbonde, dat ons dit sal moet beperk en dat ons op 'n manier sal moet bestuur, maar ook om dit in verantwoordelikheid voor die Here ook te bestuur. Pas julle self mooi op. Ons praat weer, soos die Hebreërs sê, Shalom Lachem, vrede vir julle. Totsiens.